Goeiedag aan julle wonderlike mense. Dit is weer vir my en Aanlyn 'n baie groot voorreg om vandag met al julle kinders, ouers en onderwysers te kuier en met julle te gesels oor kinders met karakter, bewys liefde en ander. En vandag wil ek 'n bietjie weer met jou gesels oor respek. Nou onthou die eienskappe van liefde vorm hierdie legkaart hart. Geduld, meegevoel, vriendelikheid, nederigheid, selfbeheersing, eerlikheid, vergifnis en respek. En respek is een van hierdie legkaartstukke wat ons nodig het om ons liefde vir ander mense te wys. Ek wonder of jy nog kan onthou waaroor ons laas keer gesels het. Ons het gesê ons moet respek hê vir God en vir mense. En as ons respek het vir God en vir mense, dan is ons ook lief vir God en vir ander mense. En doen aan ander wat jy aan jouself gedoen wil hê. En dit is wat die Bybel vir ons sê in Matteus 7 vers 12. Dit is ons goue reël. Alles wat julle dan wil hê dat die mense aan julle moet doen, net so moet julle aan hulle ook doen, want dit is die wet en die profete. Nou my maats, volgens hierdie Bybelvers moet ons mense respekteer, maar ons moet ook vir God respekteer en ons moet mense se goed respekteer. Maar ons moet ook respek hê vir diere en vir die natuur en vir die omgewing rondom ons. Kom ons speel gou 'n aksiespeletjie. Klap jou hande twee keer en sê respek. Kom ons doen dit weer. Respek. My liewe maats, ons doen dit want ek wil vir jou demonstreer dat jy jou hande ook kan gebruik om respek vir ander mense te wys. Jy kan jou hande klap vir iemand wat 'n goeie praatjie of 'n opvoering gelewer het. Mense se waardevolle besittings versigtig te hanteer met jou hande. En ons hande bymekaar sit as ons bid, of ons hande oop te hou en vir God in te nooi in ons lewe. Ons gebruik ook ons hande om skoon te maak en op te ruim by die huis en by die skool. En ons kan ook natuurlik vir iemand 'n high five gee of 'n thumbs up as hulle iets goed gedoen het. Nou kyk gou of jy maar as jy iemand langs jou het, dan sê jy agter my aan: klop aan die deur voor jy ingaan. Vra voor jy iets wil leen. Bly stil as iemand op die telefoon praat. Luister as iemand anders praat. God het mense, diere en plante gemaak. Respekteer dit en pas dit op. Kom ons kyk gou 'n bietjie na 'n paar voorbeelde. Wat sal jy doen as iemand op die skoolbus skreeu vir een van die ander kinders en lelike woorde vir hulle sê en hulle boelie? Gaan jy deelneem daaraan of gaan jy liewer onttrek en stil bly of dalk jou maat help? En hoe gaan jy reageer as een van jou klasmaats of 'n familielid vertel 'n storie wat jy al 'n paar keer tevore gehoor het? Gaan jy sê nee, ag wat, asseblief, ek wil nou nie weer hierdie storie hoor nie? Of gaan jy respek hê vir jou maat en luister maar net weer na die storie? En wat gaan jy doen as die speelgrond toe is want hulle wil die klimrame regmaak en daar staan 'n bordjie buite die hek wat sê speelgrond gesluit? En jou vriende wil ingaan en sommer iets leliks bo die bordjie skryf met 'n swart koutjie. Gaan jy deelneem daaraan of gaan jy liewer wegstap? En hoe gaan jy die volgende item hanteer? Jou juffrou bring 'n baie waardevolle item terug van haar vakansie wat sy daar gekoop het en sy wil dit graag vir die klas en vir die kinders wys. En sy laat dit in die klas rondstuur vir hulle om na te kyk. Gaan jy daardie waardevolle item as dit by jou kom sommer net so vir die volgende persoon aangooi of gaan jy dit versigtig hanteer sodat dit nie breek nie? En wat sal jy doen as jy sien dat een van jou klasmaats of jou juffrou met hulle arms vol boeke sukkel om die deur oop te maak? Ek hoop jy gaan opspring en hulle help, want dit is ook respek. Nou hoe gaan jy reageer as jou afrigter byvoorbeeld iemand anders kies vir jou plek in die span in plaas van jou? Gaan jy baie kwaad wees daaroor of gaan jy jou maat met respek hanteer omdat die afrigter hom of haar gekies het? Nou onthou, soos ons respek moet hê vir ander, moet ons ook heel eerste respek vir God hê. As ons nie respek vir onsself en vir ander het nie, dan sê ons eintlik vir God ons het nie respek vir hom nie, want hy het ons almal en alles gemaak. Ons moet ook sy handewerk respekteer deur lief te wees vir onsself en vir ander en ook lief te wees vir die diere, die natuur en ons omgewing. Nou hoe wys ek respek vir God? Kom ons kyk 'n bietjie daarna. Ek is lief vir ander en myself, dan respekteer ek God. Ek hanteer hulle en myself met liefde en met respek, want God het ons elkeen gemaak presies soos wat hy ons wou hê. Ons gebruik nie God se naam uitelik of lelik nie. En om die mense wat God oor jou aangestel het, soos jou mamma en jou pappa en jou juffrou, ook te respekteer, respekteer ons vir God. Nou hoe wys ek respek vir ander mense? Behandel ander soos ek self behandel wil word, ons goue reël. Wys vir hulle God se liefde. Groet iemand vriendelik as hulle verby jou loop. Praat vriendelik en mooi met mense. Moenie ander spot of oordeel of lelike name noem nie. Luister na wat ander sê.
moenie ander boelie of seermaak nie. En dan natuurlik, hoe wys ek respek vir my omgewing? Wees trots en pas alles op. Wees trots op jou land, jou kerk, jou skool en jou buurt daar waar jy bly en help om dit netjies te hou. Wees trots op jou land en help om 'n goeie landsburger te wees. Pas ons natuur op en behandel diere met respek. Nou my liewe maats, ons het vir God nodig om ons te help om respek te wys vir hom, vir ons natuur, vir mense se besittings en vir diere en die omgewing. So kinders met karakter wat respek het, bid ook saam. Kom ons bid saam. Vader God, baie dankie dat U ons help om ander te behandel soos wat ons ook behandel word, met respek. Help ons om ook die diere, die pragtige natuur en die omgewing wat U ons gegee het, met respek te behandel sodat ons dit mooi hou ook vir ons nageslag. In die naam van Jesus Christus bid ons dit. Amen. My liewe vriende en maats, dit was baie lekker vir Harmonie en myself om weer 'n bietjie saam met jou te kuier vandag en met jou te kom gesels oor kinders met karakter bewys liefde aan ander. En onthou, ons het respek as 'n waarde nodig, as 'n karaktereienskap om ons liefde vir ander mense te wys. Maar nie net ook vir mense nie, maar ook vir God, vir die diere om ons, die omgewing en ook ander mense se besittings. Ek is opgewonde om volgende keer saam met jou te kuier. Tot 'n volgende keer. Totsiens. Dis so lekker.